ek so in die straat af ry, né? Dan kyk ek so deur my kar se vensters en dan sien ek allerlei mense. Mense in karre en mense op wat langs die straat loop en mense op fietse en mense in hulle erwe en ons allerlei mense. En dan wonder ek wat is hulle storie? Wat is hulle storie? Waarom is hulle besig? Waarom is hulle paar? Wat is hulle storie? En dan besef ek maar dis hoe die Bybel ook werk. Die Bybel is soos 'n venster in God se storie in. Ons kan in God se storie in kyk deur die Bybel. Dis soos 'n venster wat ons 'n hele storie vertel van die begin af wat vir ons wys wie is hy. Sodat ons hom kan leer lief hê. Want jy kan iemand ons net lief hê as jy hulle ken. So, die Bybel is vir ons 'n venster. As ek deur 'n venster kyk, dan sien ek sy storie. So ons moet deur God se venster kyk, dat ons sy storie kan leer ken.